By Intertrauma Nexus werk ons nou al 'n lang tyd aan 'n nuusbrief. Die soort nuusbrief wat jy elke oggend in jou inbox kan kry. Dit is nou nog 'n verskriklike anglisisme, maar ek glo jy verstaan wat ek bedoel. In hierdie e-pos is daar 'n kort skrifgedeelte, 'n kort gedagte vir die dag en 'n gebed vir die dag. Niks meer nie. Dis vir my baie belangrik dat ons ons lede gaan troos, stig en bemoedig. As jy kyk na die mosaïek wat ek in my hand vashou, dan gaan dit oor hierdie mens wat besig is om 'n klomp mense te help. En elke keer as hulle iemand help, gee hulle 'n stukkie van hulle self weg. Jy weet, elke keer as mens na 'n storie luister van iemand se hartseer, dan dink ek vat hulle 'n stukkie van 'n mens se hart. En dit is ons verantwoordelikheid om te sorg dat ons harte heel bly, dat ons wel bly en dat ons gesond sal wees. Ek hoop jy geniet die nuusbrief. Jy kan inteken daarvoor op Intertrauma Nexus se webwerf, soos wat hieronder geskryf staan.